Welkom hier by Spirit and Life. En dankie dat jy inskakel en luister. Nou wil ek jou iets vra. Dink jy God het almal lief? Ja, ek dink hy het die mensdom lief, want hy het sy seun gegee. Maar hoor wat sê Jesus hier in Johannes 15 vers 21. Hy sê wie my opdragte onderhou en hulle gehoorsaam, dit is die persoon wat my liefhet. So jy kan maklik sê ek is lief vir die Here, maar is nie wat jy sê nie. Liefde is nie net lippetaal nie. Liefde is dit wat jy doen. So jy het die opdragte, jy onderhou dit, jy is gehoorsaam daaraan. Jy luister daarvan. Dis die persoon wat my liefhet. Wie my liefhet, hom sal my Vader ook lief hê en ek sal hom ook lief hê en myself aan hom bekend maak. En jy moet dit weet, God steek hom weg. God loop nie in die straat en hy skreeu vir almal en praat met almal nie. Nee, hy steek homself weg, dat hy kom en hy openbaar homself, hy maak bekend. Hy maak homself bekend. Aan wie maak hy hom bekend? Die wat hom liefhet. Die wat sy opdrag het wat openbaar. En sê hy, wie my liefhet, hom sal my Vader ook lief hê en ek sal hom ook lief hê en myself aan hom bekend maak. Nou vra Judas, nie Judas Iskariot nie, vra toe vir Jesus, Here, wat het gebeur dat u uself aan ons wil bekend maak, maar nie aan die wêreld nie? Een vertaling sê, hoe gaan dit wees? En nie in die wêreld nie. Jesus antwoord hom toe, as iemand my liefhet, sal hy my boodskap gehoorsaam uitvoer. My Vader sal hom ook lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom tuis gaan. En ons sal na hom toe kom en by hom tuis gaan. Nou, dis, as jy in 'n huis kom, is dit my nogal lekker om in die kombuis te sit. Is lekker as mense saam met my in die kombuis sit. Kombuis is so gesellig. Die kombuis wys so van ons kuier saam. En dis goed om in die sitkamer ook te sit, hoor my heeltemal reg. Ons gaan kuier nie in jou kamer nie. Ons kuier nie in die badkamer nie. Ons sit baie keer by die eetkamertafel, dan sit en kuier ons. Maar dis vir my verskriklik gesellig om net sommer hier in die kombuis te sit en dan sit ons hier in die kombuis. Hy sê, as jy my liefhet, my kinders, kom sit saam met my in die kombuis. Ek het hulle lief, dis lekker hier in die kombuis. As hulle hier kuier, kuier ons eintlik maar in die kombuis, nêrens anders nie. Dis waar ons is. Nou, hy sê, as iemand my liefhet, sal hy my boodskap gehoorsaam uitvoer en my Vader sal hom ook lief hê en ons sal na hom toe kom en by hom tuis gaan. Ek wil hê God moet by my tuis wees. God is by my tuis wanneer ek sy opdragte gehoorsaam. Ek het dit. Nou, jy weet nie wat om te doen nie, want jy het nie sy opdragte nie. Maar as jy sy opdragte het, dan voer jy dit uit, dan kan jy dit gehoorsaam, dan kan jy daarna luister en doen wat God sê. En dan sê die Here, het ek jou lief, want ek weet jy het my lief. Dis nie net jy het iets praat nie, maar jy het my lief. So as ek na hierdie gedeelte kyk, dink ek het God die mensdom lief. Maar jy raak vir God spesiaal as jy sy opdragte het en dit gehoorsaam. Dan wys jy, jy het God lief en die Vader sê, as jy my seun lief het, het ek jou lief en ons gaan onsself aan jou openbaar. Nou is baie belangrik dat God hom moet openbaar aan jou. Jy weet, Jesus vra, Matteus 16 vra vir sy disippels, wie sê julle is ek? En dan sê Petrus, u is die Christus, die seun van die lewende God. Nou openbaar God hom aan Petrus. En dan sê Jesus, 'n mens het dit nie in jou geopenbaar nie, maar my Vader in die hemel. Nou jy kan jou kinders kerk toe vat, jy kan 'n kerkmens wees, jy kan jy weet, jou hele lewe in die kerk wees. Maar as jy nie openbaring het wie God is nie, dan mis jy dit. As jy nie jou kinders op 'n plek kom dat hulle met God kan ontmoet nie, dan mis jy dit. Dis hoekom ons kerkdienste het, dis hoekom ons tiendienste het, dis hoekom ons predikers inkry. En dan weet ek nie wanneer God met jou gaan praat nie, wanneer jy 'n openbaring gaan kry nie. Dalk daar in jou stilte tyd, dalk waar jy ergens met die Here praat, dalk waar jy Bybel lees, net daar het jy openbaring van wie Christus is. En dis geweldig, want dis wat hy sê, ons sal na hom toe kom, hy sal hom openbaar. So jy kan Bybel lees, maar dit beteken nie jy het openbaring wie God is nie. Dis wanneer jy hierdie Bybel lees, en wanneer jy die opdragte het, wanneer jy dit uitvoer, dan sien God, wow, hier is iemand wat my liefhet. Dis juis omdat ek liefhet dat ek luister, omdat ek lief is vir my pa, lief is vir my ma, luister ek is lief vir my vrou, ek luister na haar, en dan bewys ek my liefde. Sê God, maar ek het jou lief. En ek wil my aan jou openbaar. Dankie dat jy luister. Dankie dat jy vir God liefhet. Jy's 'n great blessing.